Goeiemiddag, ek is Daan. En ek is Tarien Malan. En welkom hier op ons plaas hier in die Hoofveld. Ons is baie bly om julle saam met ons te hê wat ons gaan gesels oor die genade van God. Ja, dit sal eintlik vir ons baie lekker wees om vir julle te vertel van hierdie reis wat ons miskien gehad het om te ontdek wat die genade van God is, wat waar geword het vir ons. Ja, baie godsdienstige pad wat in baie opregtheid gebeur het. Ons was altyd opreg in ons soeke na die Here en in die maniere hoe ons gedink het ons die Here moet dien. En vir my persoonlik kan ek miskien net sê, was dit vir my verskriklik belangrik om te presteer vir die Here. Ek wou baie dinge vir hom doen en ek wou prestasies bereik het vir die Here omdat ek hom so lief gehad het. En daar was selfs tye gewees dat ek gedink het, ek wonder of daar iemand op aarde is wat liewer is vir die Here as ek. En ek wou so baie dinge vir hom doen. En ek het letterlik 'n visie gehad van die groot goed wat ek vir die Here gaan doen. In die wonderlikste dag was die dag toe al daai goed plat geval het. En dit was nie daai dag so wonderlik of daai tyd in ons lewe so wonderlik nie, maar as ek vandag terugkyk na hoe dit alles uitgespeel het en uitgewerk het, dan is ek verskriklik bly oor die dag toe ek opgehou het om te presteer of te probeer presteer vir die Here. Ja. Dit was nie altyd 'n maklike pad om daarby te kom nie, want jy het gedink jy ken al die vrae en jy ken al die antwoorde, tot jy ontdek het, maar daar is baie meer as dit. Jy het altyd gesoek vir meer, maar nie geweet wat dit is waarvoor jy soek nie. En ons het baie paaie gestap, ons het baie plekke besoek en baie in verskeie gemeentes gewees om te kan uiteindelik ontdek wat ons ontdek het. Ja, ek dink binne dit alles is die groot ding dat jy dink eintlik jy het al die antwoorde sonder om te besef daar is net een antwoord. En nou moet jy baie keer dit wat jy dink jou die oplossing vir jou probleme is, moet jy uitgevind het dit was nooit die oplossing nie. Miskien kan ek maar net vertel van die aand wat ons genooi is na iemand toe, na Bybelstudie toe. Ek wou glad nie gaan nie, ek was huiwerig om te gaan, want op daai stadium was ek so moeg vir die Christelike klisjés en ek was in feite eintlik so 2 jaar al heeltemal uit die kerk uit, wou nie meer gaan nie. Maar in daardie aand het ek geluister na 'n man wat vir my die waarheid vertel het, nie van wat ek vir die Here moes doen nie, maar wat die Here vir my kom doen het. En dit, al was ek al baie lank 'n Christen op daai stadium, wat ander mense betref het en myself ook betref het, eintlik regtig teruggeval het en weggeval het van die Here af. Kan ek eerlik vir jou sê, toe ek daai aand luister na die evangelie van Jesus, het ek besef, ek luister nou na die waarheid. Ek luister nou na 'n boodskap wat niks te doen het met wat ek vir die Here moet doen nie, maar wat alles te doen het met wat hy vir my kom doen het. En dit was 'n wonderlike aand, dit was soos 'n stroom lig wat in my lewe ingeskyn het daardie aand. Ja, ek onthou ook goed, en ek dink een van die skrifte wat gedeel was daai aand was dit sit Romeine 6 vers 14. Wat het sê sonde sal oor jou geen heerskappy hê nie. Hy besef het dat dit gaan nie meer oor sonde en nie sonde nie, maar dat dit gaan oor 'n lewe. 'n Lewe wat ons van God ontvang het. Dit was vir my wonderlik om haar aan te gehoor het, sonde sal oor jou nie meer heerskappy hê nie, want jy staan nie meer onder die wet nie, jy staan nou onder die genade. En om regtig te gehoor het dat die rede hoekom jy vasgevang voel in sonde, die rede hoekom jy nooit oorwinning kry oor sonde nie, is juis omdat jy die wet probeer nakom. En die rede
hoek of die enigste antwoord wat daar is vir jou, dat sonde nie meer domineer oor jou nie, is om net te besef wat is hierdie ontzettende genade wat vir ons gebeur het in Christus, toe Jesus aan die kruis vir ons gesterf het. Ja, en om te besef dat die wet gaan kom van die boom in die tuin, die boom van kennis van goed en kwaad, en hoe baie het ons probeer lewe uit dit wat goed is of dit wat sleg is. Mm. Dat jy heel tyd moet wonder, as jy iets doen is het goed, of as jy iets doen is het sleg. Yeah. En dit was een wonderlijke ontdekking om te maak dat God sê dat hy tot sonde so ver van ons verwyder, soos die ooste van die weste, oef, en hy dink nooit meer aan ons sonde nie. En dat selfs jou, hy sê dat jou beste werke is soos een wegwerplike kleed, maar ek dink wat ons geleer het is, selfs jou swakste werke kan ook nie meer scheiding bring nie. En dit was vir my wonderlike ding gewees om te besef, jou beste of jou swakste kan nooit weer jou verhouding met God beïnvloed nie. Ja. Daar is niks wat ons kan skei van die liefde van God nie. Ja, sê baie keer vir mekaar, jou beste werke gaan nie die skaal laat tip, dat God nou bietjie meer van jou hou nie. Maar die wonderlike is, dat jou slegste werke gaan ook nie die skaal tip, dat God minder van jou dink nie. En ek dink dit was een van die grootste ontdekkings wat ons daai tyd gemaak het. Net om te besef het, hierdie posisie wat jy voor God staan, het van hom afgekom. Hy het jou net geplaas. Hy het vir jou kom moontlik maak. Jy het niks gedoen nie. Jy het niks gedoen om by te dra, om in hierdie goeie posisie te kom nie. Daar was 'n baie mooi versie wat hierdie ding beskryf, en dit is 1 Korintiërs 1 vers 30, wat sê, dit is van God af, wat julle in Christus geplaas is, en hy het vir julle geword alles wat julle nodig het, om aanvaarbaar te wees voor God. Hy het vir julle geword julle geregtigheid voor God, julle heiligheid voor God, julle wysheid, en dan sê daai versie, as jy nou wil roem nou in die Here. Jy het net nie meer nodig om in jouself te wil probeer roem nie, en jy het ook nie eers meer nodig om gediskwalifiseer en sleg te voel nie, want al daai dinge het Jesus mee gedeel aan die kruis. Ja. Dis uit sy groot liefde wat God homself met ons kom reconcilieer het. Ja. Dit is iets wat hy gedoen het, wat hy van voor die grondlegging van die aarde af, was dit sy plan gewees, sodat laat ons met hom gereconcilieer word, moet wees, dat ons een met hom moet wees. Mm. En in daai besef bring net soveel rus in jou, in ons, het soveel rus in ons lewens gebring, dat ons weet, ja, dit is van God af, dis nie eers ons eie geloof nie, dis Godse geloof, ja, wat ons hierby gebring het. Ons het geleer, dat jy kan net, hoef net oortuig te wees, van dit wat God, ja, van ons geloof, van die, ja, groot sukses wat hy in Christus vir ons bereik het. Ja. Dis om sy geloof te aanvaar. Ja, ons praat baie keer en sê dat die evangelie beteken die goeie nuus. Ja. En enige, wanneer jy nuus lees wat in 'n koerant geskryf staan byvoorbeeld, dan staan daar, dan lees jy van iets wat gebeur het. Mm. Maar wanneer ons nou die evangelie, die goeie nuus lees van Jesus Christus, dan is dit ook van iets wat gebeur het. Ja. En ek lees daarvan en ek sien, maar dis goeie nuus wat op my betrekking het, en dit maak my bly, en dit maak my oortuig van Godse liefde vir my. Ja. En ek dink die mens kan Godse liefde, en hoe goed en hoe lief hy jou het, enigszins begin begryp, buitenkant die evangelie nie, buitenkant dit wat in Christus gebeur het aan die kruis vir ons. Ja, ek dink dis waar God sy, die volheid van sy
liefde aan ons kon bewijzen. Dat toe ons dood was in ons sonde, toe ons geen hoop in hierdie wereld gehad het nie, het hy van sy kant af ons kom vrede maak met hom. En dan is ons tot die besef gekom dat toe ons sondaars was, toe ons dood was in ons sonde, het God ons so lief gehad. Hoeveel meer nou dat ons aan hom behoort, nou dat hy ons met homself gereconcilieer het, hoe groot moet sy liefde vir ons wees, hoe groot moet sy commitment aan ons wees, as dit so is. Ja. En die, net soos wat toe ons gered geword het, het ons gered geword deur dat ons oortuig geraak het van Godse genade wat na ons kant toe gekom het, net so voel het vir my, nou dat ons sy kinders is, is daar nie nou een nieuwe stel reels, wat vir jou sê, maar vir jou om reg te bly wandel, moet jy die regte dinge doen nie. Vir jou om reg te wandel nou as een gelowige en een kind van God, is om te bly opgewonde wees, oor die goeie plek waar hy jou gebring het. Ja. En hy het jou nie in een goeie plek gebring, om het morgen oormore, as jy weer skeef trap of een fout maak, of ongeduldig raak of so, om alles uit te kan, alles te kanselleer en te sê, kom ons probeer van vooraf. Ja. God het een werk gedoen, eens en vir altyd, wat my in die regte verhouding met hom stel, vir altyd. Ja. En my poging om een beter Christen te wees, gaan my nie in een beter plek bring nie. Hy het my in een perfecte plek gebring. In teendeel, Romeine 10 vers 14 sê, deur die een offer van Jesus Christus is ons vir ewig perfect verklaar. Ja. En dit is om in een rust te gaan. Ja. Dit is om rustig te wees, oor of jy okay gaan wees vorentoe, wanneer jy God ontmoet, of gaan jy nie okay wees nie. Die wat my reg maak en gereed maak, om God te ontmoet, is dit wat hy in Christus my afgehandel het. Ja. En dis waar ons praat, en dis wat genade dis, is. Ja, en jy sê nou van, om, jy het oortuig geraak, maar hoe het jy oortuig geraak? Hoe kom die oortuiging? En die woord sê, dit kom deur die gehoor, en die gehoor van die woord. En hy sê, Efesiërs 1 vers 7, is het reg? 1 vers 13, wat sê, toe julle die woord van julle redding hoor, het julle het geglo. Ja. En dit is vir julle gereken tot geregtigheid, maar wat hy ook sê, julle het gehoor en geglo, en toe sê julle beseel met die Heilige Gees. Amen. En dit is belangrik om hierdie woord te hoor, en aan te hoor, want dit bring vir jou oortuiging, want geloof is niks anders as een oortuiging nie. Ja. As iemand jou leer, 1 plus 1 is 2, in die begin glo jy dit miskien nie, maar as jy aanhou sien en hoor, dan besef jy 1 plus 1 is 2, en niemand kan jou ooit weer anders oortuig nie. Ja. En dit is maar al wat geloof is. Dit is om oortuiging te hê, om te aanvaar dat dit is die waarheid. Dit is die waarheid, en ek dink 'n ding wat ons nie besef het nie, is dat vir baie lang, vir so lank as wat ons kan onthou, is ons geleer deur godsdienstigheid hoe goed ons moet vaar, hoe ons harder moet probeer, hoe ons net nooit heeltemal op die merk is nie. Maar die evangelie gaan daar oor, dat dit die grootste gebeurtenis is wat ooit op aarde gebeur het, waar God in Christus ons kom regmaak het. Waar hy vir ons gesê het, nou skiet julle nie bietjie tekort nie, nou moet julle nie nog een bietjie harder probeer nie. Hy het dit alles wat ons gediskwalifiseer het, alles wat ons altyd gevoel het, ons skiet tekort, het hy op hom gevat. En hy het vir ons iets niets kom gee. En ek dink in die komende weke, gaan ons baie meer daarover praat. Hierdie wat ons nou praat is net baie inleidend, maar wat ek eintlik wil sê is dat die grootste gebeurtenis wat ooit op aarde gebeur het, was Jesus, wat aarde toe gekom het, wat mens geword het, wat 'n offer geword het om ons te kom vrymaak. Daar het julle nou amen gesê. En om ons toe vry te gemaak het en om ons toe kom perfek maak het. En nou wil ons net kom dit opweeg. Ons wil vir jou dit wys en sê hoe groot is dit in vergelyking met enige ou pogingkie
wat die mens van sy kant af probeer om recht te komen met God. Dit is net soveel wonderliker en waterdichter, dit wat Jesus vir ons kom doen het, in vergelijking met dit wat ons altijd gedink het ons vir onszelf moet doen, tot ja, gerechtigheid. Ja, en dis ook om ons lang al besluit het, ons sal nooit weer praat oor wat jy moet doen of wat jy nie moet doen nie, wat die rechte ding is en wat die verkeerde ding is om te doen nie. Maar, soos Paulus gesê het, ons het ons voorgeneem, yes, om oor niks anders te praat en as Jesus die gekruisigde nie. Ja. Want dis waar ons leven begin het, waar ons saam met hom gesterf het, waar die ruiltransaksie plaasgevind het. Yes, daar is nuwe mense geword het in Christus. Ja. Ja, dit is die evangelie, dit is net die goeie nuus. Ou kan verskriklik baie daaroor praat. Ek dink iewers in die woord praat die woord van dat die multifaceted love of God. En daar is soveel wat ons daaroor kan sê. Daar is soveel wat ons kan praat oor die genade van God wat een realiteit geword het in Jesus Christus. En dit is waar ons in die volgende klompie weke oor en oor en oor met julle gaan praat. Ons gaan praat oor die vergifnis van ons sonde wat eens en vir altyd gebeur het. Ons gaan praat oor die geregtigheid of die right standing wat ons ontvang het in Christus voor God. Ons gaan praat oor die wonderlike verbond wat hy met ons het. Daar is soveel wat ons oor kan gesels. Wanneer ons begin praat, wegkyk van onszelf, wegkyk van die mens en net begin kyk na Jesus. Ja, as ons regtig ons dood in Christus kan sien en ons lewe in hom kan sien. Ja. Want ons het saam met hom met ons dooie mens gesterf in sy sterwe en ons het opgestaan as 'n nuwe mens saam met Christus. Ja. Een nuwe skepping. Nie net 'n ou mens wat reggemaak is nie. Ja. 'N ou mens wat net se sondes weggevat is nie. Ja. Nee, ons is heeltemal nuut gemaak. Ons is 'n nuwe skepping. Ons is heeltemal iets anderster as wat ons was. Ons is weer gebore toe Christus uit die dood opstaan. Opgestaan. Wat sê 1 Petrus 1:3? Ek sal dit gou lees. Ja, miskien sal ons maar afsluit met hierdie versie wat net sê: aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons 'n nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. So, waar het ons weer gebore geraak? Toe Jesus Christus opgestaan het uit die dood. Ja. Hy het ons 'n nuwe lewe geskenk. Al wat ons moet doen, is het om het te aanvaar, ja, dat God het vir ons 'n nuwe lewe geskep. Daar is niks wat ons kan bijvoeg nie, niks wat ons eie pogings of ons eie werke, wat ons beste werk of ons slegste werk kan doen, om dit te verander nie. Ons kan net aanvaar, ons is 'n nuwe skepping, ons is wedergebore, toe Jesus Christus uit die dood uit opstaan.